Ek het so ingeleef en ek lief jou en dat ek dink definitief dat ek flieks deel maak van my loopbaan. So kom ons sê net in die volgende jaar of twee gaan daar 'n hele paar flieks uitwees. En dis semi-avontuur, semi-super spy slange flieks sonder om te veel weg te gee. So kan jy wag vir dit nie. Denk jy die mense gaan verras wees met wat hulle sien en ek lief jou? Of is dit pretty much wie jy is? Ek hoop die mense is aangenaam verras. Dat is een deel in ek lief jou waar ek gitaar speel, soos die eerste keer wat ek dit doen live. So kom ons sien wat gebeur. Ek speel pretty much wat ek is in die regte lewe. Jy weet, 'n sanger met 'n mooi verloofde, wat nou my mooi vrou is. Hoewel hierdie verloofde in hierdie fliek bietjie beeks is in vergelyking met my regte, egte vrou.